Nou ja, baie goeiemôre hierdie Sabbatdag en baie welkom by ons Sabbatskoolprogram. Soos Meinaat verlede week gesê het, dit is maar 'n bietjie vreemd om met 'n mikrofoon te praat. Ek is gewoond daaraan dat ek julle gesigte kan sien en dat ek direk met julle kan praat en oogkontak maak. Maar hierdie is ander omstandighede en so ons sal die beste doen wat ons kan. Kom ons buig ons hoofde en ons vra die Here om saam met ons te wees, terwyl ons hierdie Sabbatskoolprogram aanbied. Dankie dierbare Here dat ons die voorreg het om vanoggend weer eens by mekaar te kan wees op 'n baie vreemde manier, maar in gees is ons by mekaar en ons harte reik na mekaar toe uit. En ons vra Here dat U teenwoordig sal wees, dat U tot ons sal spreek deur U woord en deur ons oordeenking. Seën ons Sabbatskoolprogram, Here, en seën elkeen wat hierna kyk en luister. Dierbare Here, ons vra dat ons almal gesond sal bly en dat U met ons sal wees in Jesus naam. Amen. Ons het 'n aantal verjaarsdae wat in hierdie komende week gaan plaasvind. Dylan Campion is op die 21ste. Dit was nou al gewees, dit was ek dink donderdag gewees. Ons het ongelukkig sy naam vergeet in die laaste bulletin. Maar nou Sondag is dit Mark Bennett en John Julian. En dan Maandag Meinaat Branders, Damian Wallace en Kylie Campion. En dan die 27ste is Woensdag, is 'n groot verjaarsdag. Dis Tannie Nelly de Plooy en sy word 80 jaar. Kan 'n mens dit nou glo? En dan Donderdag, die 28ste, is dit Rolof Rousseau. Nou, ek wil net vir julle sê dat dis vir my 'n merkwaardige ding dat binne 2 weke, die afgelope, die verlede week en nou hierdie komende week, het ons 3 van ons gemeentelede wat 80 word. GCL's het verlede Sondag 80 geword, en Mati Fourie Woensdag, en nou Tannie Nelly de Plooy. Ek ken vir Tannie Nelly en hom Bokkie al baie jare. Ek het hulle in 1966, as ek dit reg onthou, 66 of 67 die eerste keer ontmoet. Toe was leraar Bokkie predikant in die Parel gewees. Ek het saam met my ouers daar gewoon. En ek het daar vir hulle leer ken. Die kinders was toe nog baie klein gewees, maar ons het baie aangename tye saam deurgebring. En so dis 'n groot voorreg om Tannie Nelly nou met haar 80ste verjaarsdag geluk te wens. En ek hoop dit gaan 'n wonderlike dag wees en 'n goeie jaar met goeie gesondheid. Ons gaan nou kyk na 'n sendinginsetsel en daarna sal ons dan geleentheid gee vir die dank- en verjaarsdagoffergawes deur Zapper en ook die sending en onkoste offergawe. Beautiful countryside in southern Poland. A big green forest on one side of her house. A green meadow with pretty white daisies and pink and purple wildflowers stretched out on the other side of the house. Agnieszka loved nature, but she was easily frightened. She didn't like the dark. Strangers were scary. Her family had cats, dogs, and chickens, but she was scared of them. She was especially terrified of mooing cows and gobbling turkeys.
Fortunately, no cows or turkeys lived at her house. But a flock of turkeys did live in the yard of a farmhouse that she passed on the way to school. Agnieszka loved school, and she loved walking to school. One morning, she skipped along the road to the village and turned the corner to school. A few steps later, she saw something that filled her with horror. She stopped in her tracks. Dozens of gobbling turkeys were wandering on the road. The birds were enormous, and they made a loud, scary racket. Agnieszka looked to one side of the road, a rushing stream. She couldn't walk through it. She looked to the other side. More gobbling turkeys were walking in a ditch and strolling in the adjacent meadow. She couldn't walk there. She looked beyond the meadow. The gate to the farmhouse fence was open, and the yard was empty. The turkeys had escaped from there. Agnieszka was trapped. She couldn't go to school because of the gobbling turkeys. She couldn't go home because then she would be late for school. She sat down on the road to hide from the turkeys. "God, help me," she prayed. Opening her eyes, she saw an elderly man riding a bicycle toward her. The man wore dark gray clothes and a dark gray cap. His bicycle was dark gray. He was coming from the direction of the school. Fearlessly entering the flock of gobbling turkeys, he energetically waved his arms and shouted, "Shoo! Shoo!" The turkeys gobbled even more and made a frantic dash toward their yard. Feathers flew, and the screech of the gobbling turkeys was deafening. Agnieszka was surprised that the stranger wasn't scared of the turkeys. She had never seen him before, but she wasn't afraid. He looked sort of familiar. As the old man rode past her, he said kindly, "It's all right now." Agnieszka's mouth dropped open in amazement. She looked at the turkeys gobbling back in their yard. She looked back at the road to wave at the old man. He had disappeared. Agnieszka happily ran to school. She wasn't even late. The turkeys never invaded the road again. Agnieszka has always remembered God's answer to her frightened prayer. Now the mother of 2 children, she tells them how the stranger scared away the turkeys. "I don't know whether he was an ordinary man or an angel," she says, "but I know the victory came from God, was able to survive the turkeys with God's help."
Kom, laat ons hoofde buig en die Here dankie sê. Dierbare Here, wat 'n voorreg is dit dat ons aan U kan dank toesê vir alles wat U vir ons gedoen het. Dankie Here vir die jare wat U gespaar het in ons lewens. Dankie veral vir Tannie Nelly, die hoë ouderdom wat sy bereik het. Mag U met haar wees. En al die ander wat in die week wat kom verjaar, mag U met hulle wees en hulle seën. Mag hulle goeie gesondheid geniet en mag hulle die liefde in hulle harte ervaar. In Jesus naam. Dankie ook Here dat ons kan deel wees van 'n wêreldsending kerk en ons bring U lof en eer toe en ook ons offergawes. Mag U die offergawes wat ons gebring het tot eer van U naam gebruik. Die verkondiging van die evangelie. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Vriende, dis nou al die 9de Sabbat wat ons nie saam in die kerk kan aanbid nie. En ek weet dat daar baie van julle is wat afgesonderd en eensaam voel. En my hart en gebede gaan na julle toe uit. Maar daar is darm iets om voor dankbaar te wees. Ons lewe in 'n tyd van elektroniese wonderwerke. Ons kan daarom, ten spyte van die afsondering, baie suksesvol met mekaar kommunikeer. En selfs mekaar
op die rekenaarskerms sien. Daarom sê ek, dankie vir die tegnologie wat ons het, en vir die mense wat dit vir ons aanwend. Ek wil juist vanoggend met julle bietjie praat oor hoe ons en ons kerk in hierdie tyd van afsondering probeer om ons gemeente geestelik te bly bedien. Ons wil elke Sabbat ons normale aanbiddingsprogram behou. So, ons bied 'n virtuele Sabbatskool voorprogram, lesstudie en erediens op Tygerberg se Facebookblad aan. Ons lesstudie bespreking vind plaas deur die Zoom-program. Hierdeur kan die klasonderwyser nie net terugvoer van die Sabbatskoolklas kry nie, maar hy kan die deelnemers ook sien en hoor. En hulle kan hom sien en met hom praat. Na die Sabbatskoolles is daar 'n erediens in Afrikaans wat deur ons leraar of wie ook al gevra word om te preek aangebied word. Ons kan selfs die normale offergawes deur middel van Zapper opneem. Julle sal tydens die offergawe geleentheid die Zapper kenteken op die skerm van julle rekenaar kan sien. Daar is 'n Zapper kenteken vir die dank- en verjaarsdagoffergawes, gevolg deur 'n kenteken vir die Sabbatskoolsending en onkosteoffergawe. Tydens die erediens offergawe sal daar 2 kentekens wees. Die een op die linkerkant is die offergawe wat normaalweg in die rooi sakkie geplaas word. Hierdie geld word slegs vir Tygerberg gemeente se onkoste gebruik. Die kenteken op die regterkant is vir die blou sakkie. Die offergawe word 50-50 verdeel. 50% van die offergawe word na die konferensie toegestuur. Die ander 50% bly by Tygerberg. Die tiendes, die bydraes van die tiendes, kan deur julle self inbetaal word, deur EFT. Maar, indien julle, soos ek, nie Zapper of EFT kan gebruik nie, kan julle tiende en weeklikse offergawes in 'n tiende koevert sit en op die koevert aandui oor hoe die geld verdeel moet word. Dan sal iemand wat afgevaardig is, dit van tyd tot tyd by julle kom haal. In die afgelope week het Chris Meyer met 'n coronavirus masker by my aangekom en ek kon aan hom my vorige weke se offergawe gee. Ons moet, glo ek, in hierdie tyd van afsondering so normaal as moontlik voortgaan. Julle weet, dit is in afsondering dat die hart dikwels koud raak. En 'n goeie gewoonte wat nie meer beoefen word nie, sal later moeilik weer aangeleer word. Die kenners beveel aan dat ons sover as moontlik ons gewone roetines handhaaf. So, staan soggens normale tyd op. Eet julle maaltye op die gewone tye en doen soveel van die normale dinge as wat julle kan. Wat julle dalk nou, dat julle meer tyd het, ook kan doen, is om langer tyd aan julle godsdiens te spandeer.
Doen dalk meer Bybelstudie. Kyk gerus na een van die YouTube godsdiens aanbiedings. Baie van hulle is uitstekend goed. Bid langer en met meer oorgawe. God is steeds met ons. Niks sal sonder sy wil met julle gebeur, mits julle hom toelaat om in julle lewens te heers. Praat bedags met die Here. Sing lofliedere tot eer van sy naam en neig jou hart oor tot hom. Hierdie inperkingstyd kan steeds tot groot seën vir julle elkeen wees. Indien hierdie 'n gewone natuurramp is, dan moet ons dit natuurlik so goed as moontlik hanteer. Maar indien dit een van die voortekens van die wederkoms is, en ek is oortuig dat dit is, dan moet ons dankbaar wees dat die Here ons hierdeur bewus maak van die erns van die tyd waarin ons nou lewe. Jy weet, Lukas 21 vers 28 sê, en as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle op, omdat julle verlossing naby is. So, mag die Here julle elkeen bewaar en behou, en dat julle blymoedig sal wees. Bel iemand as jy eensaam voel. Maak kontak deur die verskillende elektroniese media's wat ons het. En neem deel aan die Sabbatskool. Kyk na die erediens. Kyk na van die YouTube aanbiedings. Jy kan 'n wonderlike geestelike ervaring nog in hierdie tyd geniet. Mag dit met julle bly goed gaan. Kom ons sluit af met gebed. Dankie liefdevolle Vader, dat U steeds met ons is. Dankie ons behou en bewaar en ons bly seën. Here, ons weet nie om watter rede hierdie dinge met ons gebeur nie. Ons weet nie of dit deel is van die tekens van die einde nie. Maar as dit is, dan verwelkom ons dit. Dierbare Here, mag ons bewus wees van die erns van die tyd. En mag daar baie wees wat se harte sal oopgaan om U te soek, omdat hulle weet dat dinge nou spoedig na einde toe loop. Werk deur ons, Here, baie dankie vir die geleenthede wat het om vir U te kan getuig. Deur middel van die elektronika, spreek tot die harte van almal wat hierdie boodskappe aanhoor. En mag U koninkryk verhaas word. Mag ons spoedig na ons ewige tuiste gaan. Dit is tog ons verlange in Jesus naam. Amen.